Chain. Again, I am so surprised. Vulnerability, Bangkok, and your liver of its needs to dance at the liver ratio of your hand. I got your illness, but this is the Bible, the Son Lies also. Marcus 5, verse 5, and to see in Marcus 5, verse 5, and to see in the Thomas was young, but of all the other Jews who were in the line. Say, I have a light in the Bible, this, and say, oh, I'm a sentence on this deal. Sy ek is geen baat op my gevind nie. Dit het eerder slegter met haar gegaan. En toe sy van Jesus hoor, en sy in die skade van agteraf gekom, en want sy doodleed kom geraak, want sy het gesê, as ek maar net aan sy kleer kan haal, sal ek gesond word. Die oorsaak van haar bloedvloei het toe dadelik opgehou, en sy het aan haar liggaam dat sy van haar al genees is. Jesus het onmiddellik agtergekom dat krag uit hom gegaan het. Hy het in die skade omgedraai gevraag, wie het aan my klere geraak? Maar sy disippels het hom gesê, u sien dat die skade aan alle kante af teen u toe aandruk, en tog vra hy, wie het aan my geraak? Hy het rondom hom gekyk om te sien wie wat wie dit gedoen het. Toe die vrou besef wat met haar gebeur het, het sy bewe van vrees kom neerval en om die volle gehaard te kan. Hy sê toe van, dochter, jou geloof het jou gebeur, gaan in vrede en bly genees van jou kwaal. Tot so verder. Die woordje kom deesdae baie kwaals voor. En wat jou advertenties wat jy sien, dan sê jy vir jou, jy is op een journey, of jy gaan op een nieuwe journey. Ek moet in aftreepakkette sê in die daarsel, kom ons gesels een bykie vir een nieuwe journey, waarop jy kan gaan. Of jy hoort in coaching sessies, waar mense as leierskap toepas op ander mense, wat hulle van journeys, reise. En dan baie keer wanneer ek also wat die winkels is, en ek vir iemand moet wacht, vir trouwe, ek is so, as moet ek hulle gewone vir koffieshop, is ek gewone voor die tyd maal, dan sit ek, en dan gaan ek daar, dan sien ek op, en ek is dan lief om daar, wil die is niks, een self magazine hier te draai, dan doe ek eens, een boon magazine, en dan derde is, wie van julle het al die weg tydskrif gesien of so? Nou, daai dinge, en dan laai ek al die hier, en dan praat hulle van, waar jy op vakantie op reis kan gaan, een journey, een lewensveranderende effect as jy op vakantie gaan, en so voort. Maar dan hoop ons met, dat hulle praat in godsdienstkunde van Jesus. Alhoewel ons verskillende goed daarmee bedoel, bly die hart daarvan nie onaangeroep. Die woorde herinner die hart, dat daar meer is, en dat daar in die onbekende iets vir ons lê en wacht, wat ons kan verras, as ons by daardie ontdekkinge kan vertiere, daardie plek, ontdek. Die hele idee in die Bybel van een journey, gebruik die metafoor van een pelgrim of een reisgenoot, wat ons op een reis gaat en gebruik reis en koor en een van die uitstaande symboliek wat hy gebruik is die kruis. En dan gaan hulle verder om hierdie reis van ontdekking in ons lewens om vir ons te vertel hoe belangrik het is
belangrike woorde van Jesus toe. Want hulle sê op ons naam op hierdie reis, en dit is wat Jesus gesê, volg my. Jy het nie een geloofsbelijdenis nodig om op hierdie reis te gaan. Jy het een nieuwe pad nodig. Want soveel van ons as mens het in hierdie era van ons leven net een gemakkelijke belijdenis gevonden wat ons aanhang. Om te sê, ek is een Christen, of ja, ek geloof, of al die dinge, want daar is nie een pad waarop ek stap. Die pad was, wat hulle voorgestel, het verandering fysisk uit hulle en na buiten, maar ook geestelik, metafysisk en na binnen. Wat hulle wat gesê is, die doen is net so belangrijk soos die manier van doen. So dit help nie, ek ook in hulle sê, wat ek op Facebook gesê, het sê dan so, jy kan soveel skrifte koop, maar as daar is koop en skrifte nie, deel van dit, van hoe jy leef nie, beteken dit niks. So, dit wat ek doen en dit wat ek sê, op hierdie pad van journey, moet u eens doen. So die doel van Jesus dat ek doen, op hierdie reis, is nie om jou gebrek en apotheek een beetje op te wakken, of jou saai lewe een beetje kleur te geven. Want so baie wat ons in hierdie redwijs van sommige lewe en waar ek by jouself bevind, is my lewe so afgestom en so saai, so kleurloos. Nou dink ons een beetje godsdienst, een beetje van iets wat Jesus van my kan bid, en een beetje kleur in my lewe inbring, en een beetje avonteer inbring. En dan sien een mens, hoeveel mense omdraai teleurgesteld is. Want hulle verwagting van die reis is op een verkeerde pad. Terwyl Jesus sy doel van die reis was om op ons te wys, is dat jou innerlijke pad met jou innerlijke pad moet versoen. En die met ander woorde en die jy verander sal die wereld wat in die leef automatisch moet verander. Maar het gaan nie oor hoe jy in die lewe leef nie, het gaan oor hoe jy dit maak en hoe jy dit maak. Want vir die een, wat in omstandighede is, jy kan twee mense die selwe omstandighede sê. Vir die een is dit iets verskriklik, en ek kan nie meer daar saamleef nie. Vir die ander ene, is dit hierdie journey, waar hy goeie God op gesit het, so dat hy een beter mens kan wees, om vir God in hierdie saamleef uit te leef. Nou, in die naam van Wendell Berry skryf die volgende oor die geestelike reis volgens ons lewens. And the world cannot be discovered by the journey of miles, no matter how long, but only by a spiritual journey, a journey of one each, very ambitious and humble and joyful, by which we arrive at the ground at our feet. And learn to be alone. Geestelike reisvol is nie een verhuising, maar ieder is. Jy sê, dit is om baie beginpunt te begin, en weer in die reis te gaan, en dan weer om by kenke
daai beginpunt uit te kom. Wat die verskil is in hierdie reis wat ek reis is op al die ervarings en al die goed wat ek deur die reis opgetel het, saam te bring terug na die beginpunt. In eenvoudige taal, wanneer God jou in my roep, begin ons by die hemel. Ons vat die hemel saam op hierdie reis waar ons leef, op hierdie aarde. En dan wanneer ons eendag weer gaan arriveer, eindig ons weer by die hemel. En al langs die pad, tel het al die ondervindings op van Christus se openbarings en lewenslesse in my lewe, sodat ek wanneer ek weer by die hemel uitkom, ek 'n beter storie en prentjie het van wie Christus is. Nou wil ek jou vat na die Bybelgedekste, want nou denk jy, maar wat het die tannie met die bloedvloeie te doen met die reis? Sy het alles nou met die doen. In haar levensreis, was sy op een plek, waar daar nie meer van hoop was nie. Sy het alles probeer in die Bybel vers 26. Alle dokters gesien, alle goed in haar levensreis toegelaat. Maar iets het sy gedoen, wat ons as mense baie keer lyk, en veroorsaak dat ons nie op reis kan gaan, en dit is om te sit waar ek is, en nie te veel verander, of te veel beweeg. Sy het gegaan, en buiten van comfortzone uitgeklim. Sy het op 'n ander pad gegaan, sodat sy op die journey kan gaan, waar sy God kon ontmoet. En God haar lewe verander. Klaar, baie is gegroeid. Een mens kan niks anders leer, as om van die bekende na die onbekende te gaan. Wie toch oor van Johannes van die kruis? Hy het geleef in 1542 tot 1591. En ek kan maar goed oor. Hy het die volgende gegroeid gesê, to come to the knowledge you have not, you must go by the way in which you know not. En God nooit ons baie sê, om op een journey te gaan dat jy het nie ken. Maar onbekende, dat dit is juist waarom van God in ons lewens iets kom doen om te verander. Maar jy en ek waag om baie reis te gaan en uit te stap uit my kampershou. Daar is die wonderwerk waarvoor jy soveel jare maak. Daar is die leenbaar waarvoor jy soveel lang maak. Daar is die antwoord waarvoor jy so lang maak. Maar God mooi jou in jou story om uit te gaan en God aan te vind. Op die reis waar jy is. En die pad wat die vrou al gebring het, is terug na haar eie story. Sy by God waar hy lang al van waar in haar eie story. So leef ons elke dag ons in stories en in die reis waarvan ons lees, leef. En God wil is daar in ons stories. Hy praat in ons stories. Hy wys homself in ons stories. Hy kom gee homself in ons stories. Maar ons mis dit baie keer, want ons sien nie God in ons stories nie. En nou hier stil. Word haar history en die Bybel sê, sy het begin
actually voor sin. Want God het sy daarin ontdek. En ek wil jou nooi op hierdie nuwe journey saam met ons in hierdie gemeente. Langs die pad maak God met ons, wys in ons, gee het ons, sien ons omhaak. En jou ding, daad God, wys hy, gee, sien jy omhaak. Heere, baie dankie, dat ons in hierdie journey waar ons beweeg. Baie keer ons eie stories, is U daar, is deel van ons leven. U wil deel wees van elke dagse belewenis. Wil ek om bid vandag, Here, dat U mense bewus sal maak in hulle lewens van U. Jere, daar sit hier vandag mense wat wacht op een wonderwerk. Daar sit hier mense, Jere, wat wacht op een antwoord. Daar sit hier mense vandag wat wacht op een deelbraak in hulle leven. Op hierdie pad bid ek vandag, Jere. Soos hierdie tannie, Jesus het so om aangeraak het, dat ons in die geloof sal uitbeweeg en Jesus sy soem sal aanraak, sodat ons hom sal ervaar in ons story. En ek dank u daarvoor. Amen.